Goeiedag Graad 9, se welkom by Lewensoriëntering. Vandag se onderwerp, Ubuntu, waardes in jou alledaagse lewe. Ubuntu is 'n Suid-Afrikaanse tradisie wat wêreldwyd bekend is. Dit beteken dat ons slegs mense deur menslikheid vir van ander. Ons moet mekaar met respek en vriendelikheid behandel. Dit verryk ons lewens en maak ons weer menslik. Ons maak almal se lewe 'n bietjie beter deur mekaar met respek te hanteer en vriendelik te wees. In verhoudings moet mense nog steeds respek betoon aan mekaar. Mense kry verskillende tipes verhoudings, 'n slegte of ongesonde verhouding. Gewoonlik het een persoon meer mag en hul misbruik dit. Daar kan ook 'n magstreebeling tussen twee mense wees. Daar kan min of geen respek en meer wreedheid as vriendelikheid wees. Mens bevind jouself baie maklik in 'n vernietigende verhouding. Dit is waarom daar wette is om 'n mens te beskerm. Mens kry ook gesonde of goeie verhoudings. Die mense in gesonde verhoudings sal op sekere maniere optree om hul verhouding te beskerm. Wanneer daar 'n probleem is, sal hulle 'n oplossing vind en probeer om die skade te herstel. In 'n gesonde verhouding is mense respekvol teenoor mekaar. Nadat ons 'n bietjie gekyk het na Ubuntu en verhoudings en respek in verhoudings, gaan ons die huiswerk doen. Doen aktiwiteit 8 op bladsy 53. Jy moet vraag 2, 3, 4, 7 en 8 doen. By vraag 2 moet jy die tabel oortrek. By vraag 7 gaan jy in 100 woorde die vraag beantwoord deur jou eie bespreking.